Goeienaand, goeienaand. Good evening, Thursday evening. 13 degrees here, 90% humidity, and no rain forecast, but also zero wind. I rarely have wind here. Welcome to everybody on the flight. Thanks, Logis and Nisha. Thank you for all the greetings, and I really hope you enjoy the flight. I try my best to show you stuff that is not readily publicized by the by the mainstream media. And yes, sometimes you hear things here that really disturbs you and upsets you. Don't be upset. Listen, look, and think. Think, think, think. It is a massive onslaught that was launched many moons ago against your brain. Don't forget that. Kaptein sê, buckle up, strap up, dis wheels up. Daar gaat ons. En die crew is reg om seker te maak almal van julle geniet die flight. I just want to say, if you have a question in the comments, in the chat, and you do it in English, I will respond in English. If you do it in Afrikaans, I will respond in Afrikaans. I know that there's a lot of viewers that I can get more if I commit and was dedicated to English, but I can't do that. Afrikaans is my home language, and there's millions of English-speaking channels. So I'm sorry if I disappoint you on that, but what I do apply in practice is that the bulk of the what the fuck news flashes, I do that in English. So, but I listened to the news this evening, and all I hear is murder and corruption and murder and corruption. I don't know. The world that we are currently living in has gone crazy. I see so much threats of violence, and it's predominantly coming from the West. What the fuck is going on in the West? It seems to me that the Satan is roaming free, no boundaries, and he goes where he wants to go, and nobody resists. The few that resist is wiped out of the way without losing 1 millimeter of speed. So we need to be aware of that. We need to be aware of that. There's a hell of a spiritual war going on. But what I really like to see is how many prominent people are willing to come out for Jesus and for the Creator. The spiritual awareness levels is rising. I can see that, and I like that. But those that are waking up, you must understand, you're definitely not going to find yourself in a very accommodating and friendly environment. Be assured of that. Be assured of that. Friends and family will most probably turn on you, because you are now becoming a threat to the matrix world in which they are comfortable. Never forget that. There is a risk involved. But never forget this word, these words, don't forget it. The bigger the risk, the greater the reward. Don't forget it. That is the thing that should keep you on track. Just that. And that is a law of nature. No clever monkey can talk that off the table. You can't. I wonder with whom we are competing tonight. Met wie competeer ons vanaand?
vir kykers. Sê net vir my, ons het vanaand vodka en daar is Count Putin. En omdat het so koelerig is, lekker biltongsop met lekker vars brood en daar's baie lekker vars plaasbotter. Ja, ek wonder met wie kompeteer ons. Ons is diep in die flight en hy's baie stadiger as gewoonlik. Ek sien die mense kom in en dis my lekker om te sien, kykers is besig om terug te kom. Dit is vir my nice. Van die ouens wat, jy weet, in die begin van die kanaal, wie was, en toe het hulle gedisappeer, en hulle begin terugkom. Maar nou ja, ek sien, Nisha sê, Shaal Miller het gister verjaar. Ja, Stefanie Conradie sê, die brein moet herbedraad word, en die koelheid moet uitgewas word. Ek stem met jou saam, 100% met jou saam. Maar dit is vir my net scary toe ek op die nuus kyk vanaand. Dis net oral is dood en geweld. Dan het ek 'n artikel gelees van Zimbabwe, een of ander ou in Zimbabwe, die Suid-Afrikaners gewoon, ek sê, julle manier die immigrante fucking terrorise, ons sal hulle kom help. Boere, hoe lank waarsku ek julle al, dat die popo gaan die fans slaan, tussen die locals en die immigrante? Hoe lank waarsku ek julle? Baie lank. Gaan kyk maar in die geskiedenis, wanneer het ek begin. Vandag het ek 'n interessante gesprek gehad met 'n OHM ondersteuner op my groep, want hy maak toe die stelling en sê OHM ondersteun nie balkanisering nie. Net daar, toe sê ek, ek gaan hulle ook nie support nie, want ek soek selfbeskikking vir die boere. En ons kan dit net kry as daar gebalkaniseer word. So, ek is nou klaar met hulle ook hoor. So nou sê ek dit vir julle openlik, daar's nie een politieke party wat ek ondersteun nie. Geen politieke party nie. Ek het met iemand gesels wat 'n baie interessante stelling gemaak het. Sy sê, die mense moet nie stupid wees nie. En hulle moet nou met die plaaslike verkiesings met hulle onafhanklike kandidaate stel. Onafhanklike ouens. Ouens wat niks met politieke partye te doen het, die wat net onafhanklik is. Sy sê uit die geskiedenis uit wat sy met munisipaliteite ervaring gehad het, is in die munisipaliteite waar die onafhanklik is, 'n redelike nommer is van die totale sitplekke. Kry daai onafhanklikes ongelooflike goed reg, want hulle vorm 'n blok. Want onthou, daai onafhanklike het net een responsibility, en dis teenoor sy kiesers. Hy hoef nie rekenskap te gee aan 'n fucking party nie. Hy moet rekenskap gee aan sy kiesers. So hy doen alles daar, die beste vir sy kiesers. En ons het nou in Amerika 'n baie interessante ding gesien met Massey. Ja, Massey is nie 'n Republikeinse party, maar Massey het gestaan vir die mense wat vir hom gestem het, nie vir die party nie. En kyk wat het met hom gebeur. Die fucking budgies en Trump het hom uitgevat. Maar wat baie interessant van die verkiesing van Massey was, in die ouderdomsgroep 55 en jonger, het hy by verre die meerderheid van die stemme gekry. Dit was die ou pensionaris en boomers, waar die ander fokker laat inkom het. Toe sê die een kommentator, nee, sy moet nie sleg wees nie, sleg voel nie. Die ouens wat hom geoppose het die Jode se geldmag agter hulle gehad. Blykbaar miljoene dollars is gestoot daar in hulle preliminary. Ongehoord, ongekend. Sê my, moenie worry nie. Die ouens wat vir daai teenstander van hom gestem het, is besig om uit te sterf. Dit is die feite. Hulle is besig om uit te sterf. En daar kom jonges in. En die jong mense like vir Massey. Hoekom? Want hy staan vir hulle belange, nie vir 'n party se belange nie. So, dink daaroor boere, stel onafhanklike kandidaate. Stel onafhanklike kandidaate. Want hoe meer die OHM probeer het om sy stelling te regverdig, hoe meer het hy dit laat duidelik word, dat in wese is hulle maar 'n globaliste beweging. Hulle soek hierdie Smarty Box Suid-Afrika. Hulle soek dit.
Hulle soek nie daai smarties alleen op hulle eie plek nie. Hulle soek daai smarties almal in die boks, die label op, OHM. En toe hy dit vir my sê, toe sê ek, okay, so fok. Hy doen dit ook vir die mag, vir die power. Nie vir my nie vir jou nie, vir die power. En hy like die power van daai hele smartie boks. En ons het hier in Suid-Afrika duidelik in hierdie paar afgelope 30 jaar. Hy smartie boks kak werk nie hoor. Werk nie. Kyk net om jou, hoe fok alles uit mekaar uit. Dit werk nie. So, dis waar ek vanaand staan met OHM. So ek het vir julle nou gisterand gesê, ek kan nie #Hope for SA meer ondersteun nie, want hulle is donkerster disciples. Onverskoonbaar. Openlik. Hulle swaai daai 6-punt ster. Duidelik. Ek is jammer. Ek wil niks te doen hê met enige iets wat enige manier gekoppel is aan daai donker ster nie. Ek wil niks van hulle weet. Niks. Die grootste bedrogspel wat teen ons boere gepleeg is, die werklike hart en siel boere, is om jou te laat verstaan, jy is deur bloed gebind aan daai fucking budgie streep. Dit was 'n moerse bedrogspel en dit was fucking suksesvol afgehandel hoor. Nisha het vir my dokumentasie gestuur oor die ou Friese. Dis waar ons voorsate vandaan kom. Hulle het al hulle spirituele kant uitgesort gehad. Baie eeue terug. Dan vra ek weer, waar het hulle dit vandaan gekry? O ja, dan onthou ek, wat het Jesus gesê? Die Skepper het sy wette op hulle harte geskryf. Hulle het nie nodig gehad 'n priester of 'n pastoor of 'n predikant of 'n tokkelok of 'n wat. 'n sendeling. Hulle kom verduidelik. Hoe hulle moet glo nie. Hulle het hier geweet hoe om te glo. En vir die ouens wat nou bietjie wabbel as ek hierdie soort goed praat, verstaan baie mooi. Op die einde van die dag, daar op die kruis op Golgotha het Jesus dit baie mooi gedemonstreer. Dis wat jy nou doen. Nie wat jou voorsate gedoen het nie. Wat jy nou doen. Dis wat tel. Dit is baie belangrik om te onthou. En dit behoort vir jou genoegsame vrede in jou hart te gee. Dat jy verloor nie jou anker, moet jy daai Adam tou knip nie. Inteendeel, jy word 'n vryburger in God se volk. Dis wat gebeur. Maar nou ja, daar word baie keer, ek is al soveel keer uitgeskel oor dit. Dis net nie waar nie. Ek meen, daar's een ander hoogs selfgerekende intelligente kommentator wat my mos beskuldig van godslastering. Waar laster ek? Omdat ek sê sny daai Adam streep. Daai Adam is nie 'n god nie. Hy is 'n storie. Hy is nie 'n god nie. Die Skepper. Hy is in charge. Maar nou ja, ek is 'n weird ou. Julle het dit seker teen hierdie tyd al lankal agtergekom. Ek is 'n weird ou, maar ek probeer my uiterste bes om julle te laat verstaan hoeveel krag het die Skepper vir jou gegee. Hoeveel mag het hy vir jou gegee. En hoekom kan jy daai mag en krag laat geld? Want hy is in jou. So wie moet jy vrees? Daar staan ons in een van die psalms geskryf, al gaan jy deur die dal van doodskade, moenie vrees. Ek sê vir julle, en ek wil nou nie dramaties klink of so nie. Boere, wat ek deur is van middel Februarie tot nou nog, ek is nou in die laaste stretches. Ek was in daai dal hoor. Ek het hom gecheck. Hy is donker. Maar wat vir my die beste van alles was, en ek nou die aand weer my vrou ook gesê, dit was vir my die beste ervaring. Ek het op geen stadium gevrees nie. Ja, ek was bekommerd, ja, en ek was super alert hoor,
maar ek het nie gevrees nie. En dit is wat ek vir julle wil sê, oorwin daai vrees. Oorwin daai vrees, want dis waarmee jy verlam word, met vrees. Met vrees verlam hulle jou. Satan en sy trawante. En hy toutjies, oudjies, en dan staan hulle skreeu en swaai, hy tore rond en al hy goed. Hulle plant vrees in jou in die hele fucking tyd. Sien dit, erken dit. Al is jy nou emosioneel opgesweep. Sien dit, erken dit, vir wat dit fucking is. En walk away, met 'n smile op jou gesig. Sê, dis nie my damse eende, daai nie. Altyd vrees. Dis wat hulle gebruik, vrees. Onthou, wat is my slagspreuk? Fok die vrees. Yes, like. Okay. Ek hier sê, Marinda, een is Chris van Biljon, ek ken hom nie. Bring Hope to Disaster, Stricken SA Farmers is live, Chris Wyatt is ook live, en as ek dit nie mis het nie, is Wynand ook live. Dis mos sy bosberaad aan donderdag aande. Busy dude, jy weet, jy sê, jy stem nooit weer nie, maar jy weet, jy moet nou verstaan. Jy het eintlik net 2 options as 'n burger. Stem of neem die wapen op. En die mense is nie lus vir daai wapenoptellery nie hoor. So, die stelsel waarin ons gevang is, bied vir jou 'n deelname, maar jy kry net daai deelname deur te stem. Ek en oor Frans Jooste het 'n lang gesprek oor gehad, want hy was 100% teen die stemmery. En na so 2 of 3 gesprekke wat ek en hy gehad het, toe sê hy vir my een aand, weet jy praat nogal sens oor. Ek gaan bietjie met die manne praat oor hierdie ding. Want ons is, soos jy sê, ons is agter in die trailer. En nou maak dit nie saak nie. Ons moet gaan waar hy bus gaan. Maar ons sit in die trailer en vreet stof. En ons kan nie eers ons stemme laat hoor nie. Want hy het my gesê, daar is so 400,000 boere wat nie stem nie. 400,000. Sê vir hom, jy sien, vat net daai 400,000 en dan werk jy uit hoeveel setels is dit. Kom ons sê dis 5 setels of 6 setels. Dan was daar 6 boere wat in die parlement gesit het en vir daai ouens kom opstaan en sê, hey, stop 'n bietjie, wat se kak praat julle nou? Maar nou kan jy niks doen nie, want jy staan nie, as sit jy agter op die trailer en skree en hy fucking bus ry waar ewer hy ouens binne in die bus wil hy moet ry. So hy van nee, hy gaan 'n bietjie met die ouens praat oor dit. Ja. En ek is nog steeds die bliksem in hoor. Ou Frans is doodgemaak in die tronk hoor. En nie een van hierdie groot bekfokkers met hulle moerse kanale en hulle groepe. Fokol, nie een van hulle het hulle baie opgeskop daaroor nie. Nie een nie. Het die Truth Report fucking gepraat oor Frans? Nee. Die enigste groot kanaal wat, of groot media, prominente media operator wat tyd aan Frans gespandeer het, was Boermedia. Nou, dit is sy begrafnis gedek en so. Julle weet, ek het moeheid fucking lawaai gemaak oor Frans. Frans is uitgevat hoor. Maar nou ja, hy het nie 'n stem gekry nie. Niemand het daar oor 'n woord gesê nie. As dit 'n fucking vloerplank was. Maar onder daai selfe omstandighede die emmer geskop en as jy die fucking lawaai op die video op die YouTube kanale gesien het en op Twitter en op Facebook. Hy het niks gekry nie. Hoekom nie? Hoofsaaklik omdat hy 'n boer is. Ek het dit nou al meer as 1 keer gesê. Briekmerke is onbeskaamd, onverskoonmakend vir die boer. That's it. En ek negotiate nie oor dit nie. Ek luister vir 'n maand op die TV. Staan hy fucking nuller en kak praat daar voor daai plakkaat waarop hy ook weer preek. Hy is nou die fucking gesig van die Vryheidsfront Plus, die Verraiersfront Plus. En dan sê hy, ja, die meeste nuwe lede wat hulle nou kry kom van die DA. Ja, nee, is fucking reg, kry hulle. Hy goed, geen fucking integriteit nie. Hulle swem van een stoel na die ander en net so lank hy fucking in hy stoel kan beland, want dis waar hy sy voordele het. Groot voordele. So, as jy vir die Verraiersfront Plus wil staan en stem, go for it.
Dis nie my saak nie. Jy gaan betaal vir jou fucking stem. Jy moet verstaan, daai bliksems voel vir jou, vir jy, wat jy vir my luister, wat jou kruisie gaan trek. Voel fokol vir jou, ouma. Net solank dat daai 6 het, daai seat het, en daai top 7, klou aan die mag, like fucking hell. Daai tyd toe ek begin het met die Maak die Vark skoon kampanje, ek het aanvanklik gesê, breek die fucking ding af. Toe kom ouens aan my toe sê hulle vir my, nee, wow, hier is goeie ouens in hierdie party, hoor, en hierdie varkhok is goeie ouens. Ons moet net die varkhok skoon maak. Toe swaai ek en ek het daai Maak die Vark skoon hard gedryf. Julle weet, die ouens in my langvol weet, ek het dit hard gedryf. En ek het vir julle al hulle verraad uitgewys. Nie alles nie, maar baie prominentes het ek uitgewys. Dit was een van die redes hoekom hulle my ook nooit aangevat het, nie? Want hulle is fucking bang ek wys daai goed wat ek nie wys nie. Toe roep hulle my 'n los kanon en ek weet nie wat alles nie. En hy het vir hulle mooi uitgewerk, hy los kanon, hè. Maar nou is almal so verward en verwilderd. Hulle gaan terugduik na daai ouens toe. Jy gaan dit berou. Praat onder mekaar. Dink aan hierdie ding van onafhanklike kandidaate. Dink aan dit. Hierdie partye, hierdie politieke partye. Klombonjos, man. Bly wyd van die goed af. Ja, nou baie nonsens gepraat het. Ek sien wat gaan hier in die chat al. Maar BC doet sê in Los Angeles is daar 'n burgemeester fight aan. Buitestander, Spencer Pratt, wat besig is om die socialist gas te gee. Ja. Kom Dion Verhoey, ek gaan nie nou sê nie. Ek gaan dit nie sê nie, julle moet maar self julle navorsing gaan doen. Ek dink as 'n paar van julle wat somersaults gemaak as julle hoor watter geloof hang hulle aan hoor. Nee, om jou stem te gaan bederf, dit is absoluut soos om jou eie broek te pee, man. Help fokol, net jy is ongemaklik. 'n Bedorwe stem beteken fokol. Dit gee die oppositie net meer voordeel. Nee, dit nie. Dis 'n moersefout om te maak, hy bedorwe stembrief. Wel, Gerardus de Beer, ons kan die ding net opgebreek kry. Ze gaan stem vir onafhanklikes. Sorg dat daar onafhanklike kandidaat is, en as hy ene stem vir jou. Stem vir jou. Want jy moet verstaan, daai onafhanklike het geen lojaliteit aan 'n party nie. Fuck al. Hy luister vir sy kiesers. Stem vir hom. Kry hom in. Dis hoe julle dit gaan doen. Dis hoe ons dit doen, boys. Stem vir hy independent. Ja, Dorena, in die laaste presidentverkiesing in Rusland, het Putin gestaan as 'n onafhanklike kandidaat. Sy party se mense het hom vreeslik aangevat oor dit. Toe sê hy, nee, ek staan as 'n independent. En ek het eendag geluister toe verduidelik 'n kommentator die logika agter daardie keuse van hom om as 'n independent te staan. Want hy sê toe, mense is lojaal aan hulle partye. Nou staan Putin daar namens sy party. Maar die mense like hom, Putin, hulle like hom fucking kwaai. Maar nou voel hulle verraai hulle party as hulle vir hom stem. En dis vir hulle nie maklik om te doen nie. Ag man, ons weet mos uit ons geskiedenis, uit my heerlikheid, ek het fucking nasionaal gestem omdat my pa nasionaal gestem het. Tot my oë oopgegaan. Nou hulle my opgefok het die bliksems, maar in elk geval. So daai partylojaliteit. Toe vee hy dit van die tafel af. Staan as 'n independent. Toe voel die ouens nie hulle verraai hulle party as hulle vir hom stem nie. Kry 84% van die vote. Dis wat hy gedoen het. Dirk, jy sê ek moet staan. Nee, wat ook maar. Ek gaan nie my daarin begewe nie. Ek is julle wagter op die muur. Want niemand, ek sê vir julle die goed wat niemand bereid is om te sê nie. Hulle is te fucking bang om te sê, want hulle is bang hy verloor subscribers, of hy verloor adverteerders, of hy verloor dit, of hy verloor dat. Nee. My mission, wat ek gekry het in April 2022, was, praat nou. En na baie diep ondersoeke van myself en so, het ek gevind waaroor ek moet praat.
En ek praat daaroor. Ek praat oor goed wat, is nie baie kanale wat bereid is om die goed te sê wat ek sê nie hoor. Ek het vanaand klaar hier 'n paar goed gesê wat geen fucking ander kanaal sal sê nie. Want ons hy môreoggend in die kak. Maar nou ja, so, ek is hier. Ek het dit al baie kere ook gesê. Ek is net 'n saaier. Ek saai. Ek is nie die ou wat die plante moet versorg en groot maak nie. Dit is nie my job nie. Daar is ander ouens wat daai job het. Maar nou ja. Maar dankie vir jou vertroue in my. Maar ek stel glad nie in daai goed belang nie. Okay, Rute Roestoff sê, sy buurman het dieselfde rede gehad oor ouetjie. Well, dit was net vir my opvallend gewees. Toe die ou dit sê, en toe kom aanvat oor dit, toe hy terugkom met sy antwoord. Hoe meer hy probeer verduidelik het, hoe meer het hy verduidelik, hulle is eintlik globalisties. Hulle like hy Smarty Box. Ek sê nee. Hy Smarties moet alleen gelos word. Dis al wat kan werk. Toe reken hy my nie, ek praat van divide and rule. Daar's hy. Kyk wat sê Andy Howard. Kyk, ek stem saam met Colleen, ons politieke councillors is useless by ons. Die independents van die ratepayers kry meer reg as die councillors van die politieke partye en gaan as independents. Andy, 100% in die kol. Dis wat ons moet promote, stem vir die independents. Stem vir die independents. Baie ouens is net verantwoordelik aan hulle kiesers. Hulle voel fokol vir 'n party, hulle het nie nodig om in 'n party te gaan verduidelik of te luister wat 'n party sê nie. Nou ja. Okay, Nico Skeper sê hy ry van Appington Beaufort Wes toe. Hy sê die Kalahari is papsop nat, die Karoo is nat. Die water weet nie waarna toe nie. Ja, lekker. Maar al wat ek vir julle wil sê, dink sterk oor hierdie ding om vir independents te stem. Dink baie sterk daaroor. Dink baie sterk daaroor. Ja, Grant Peder, you are 100% correct. God loves us. Why should we fear him if we listen to him? It is Satan that we should fear. No, you're correct. And I don't fear the fucker. I tell him to fuck off. In elk geval. Okay, Susan sê, Wynand het gisterand sy bosberaad gehad. Okay, dan kompeteer ek nie met so hom nie. Hy sou, Kiewit is hier. Maar, hoorie, ek wil net vir julle nou regtig 'n mooi vraag vra, 'n mooi versoek wat ek het. Hou vir Jan Potgieter in julle gebede hoor. Die ou trek swaar hoor, want hy is so toegegooi met mense wat hom wil sien. Hy het net vanaand vir my gesê, hy sê, ek het nou net 'n konsultasie gehad, my hart bloei. Hierdie persoon het te lank gewag, ernstige kanker. Ek gaan my beste try vir haar, maar sy moes vroeër gekom het. Toe gaan sy na een van hierdie ander cowboys toe. In elk geval, nou sy desperaat. Ek sê vir julle regtig, hou vir Jan in julle gebede en bid vir hom net vir krag en vir sielkalmte. Ek dink nie julle verstaan aan hoeveel boere se lewens maak hy 'n werklike verskil nie. My fok, hier sit ek 'n jaar terug, nou 'n bietjie meer as 'n jaar terug, het hulle my doodsvonnis gegee. Het my gesê, as ek niks doen nie, is ek by Oktober, November gone. Okay, toe doen ek niks nie, volgens hulle. Hier sit ek. Ja, ek het nou weer 'n pothol gestryk, maar hy sal ook verbygaan. Nou, dit worry ek nie regtig nie. Ek vat die ongemak en ongerief, maar een pie op 'n slag, jy weet. En dit was 'n lelike ding wat my getref het hier na Februarie. Daai bakteriese infeksie was moer erg hoor. Maar in elk geval, feit van die saak bly net, hou vir Jan in julle gedagtes hoor. In elk geval. Okay, JC sê van my familie het die laaste paar maande hulle tune verander. Hulle het agtergekom hoe korrup die DA en die VF is. Maar nou niks van hulle weet nie. Oogies het oopgegaan. Dit is 'n goeie ding hoor. Ek sê weer, Marius, vind vinnig en vroegtydig uit of daar 'n onafhanklike kandidaat in jou
kiesafdeling staan en support daai onafhanklike ou. Jy sê, jy gaan nie hulle kan uitken nie, jy sal moet gaan soek en kyk of hulle op die rolle is, hoor. Vra rond. Landbou, ek hoor wat jy sê, van jou deregistrasie, maar moenie, jy moet jou stem gebruik, want die ander alternatief is, om die wapen op te neem, en niemand is lus vir dit nie, hoor. So gebruik dit wat daar is, en die stemmery is die enigste ding wat jy het. Watermeyer het gesê, hy wat sy kruisie maak, sy woorde was, die hand wat die kruisie maak, is die hand wat aan die toekoms raak. Hou dit in gedagte, hoor. Kry jou op hy rol, kry jou geregistreer en stem vir 'n independent. Dis wat ons moet doen. Dis wat Briekmerke vanaand nou vir julle hier openlik verklaar. Briekmerke ondersteun onafhanklike kandidate. Dis wat Briekmerke doen. Ek ondersteun onafhanklike kandidate. Geen amptelike party. So Gerardus vind uit of daar 'n onafhanklike kandidaat is, en as daar nie een is nie, fucking staan self. Of kry 'n ou wat kan staan. Ja, Janie Viljoen, jy sê 'n groot waarheid hier, hoor. Trump is besig om die Weste te vernietig. Hoekom? Dis die enigste manier hoe hy die kabal kan bykom. Dis wat jy sê. Hy het deur die kabal befonds om te wees waar hy is vandag. Siel klaar verkoop, wie weet. Kyk, daar is baie sterk stories van hierdie Q, ek noem hulle die Q mense, wat jou wil laat verstaan, Trump is besig om ons almal te bluff, en whatever. Maar, hoe bluff jy, as jy 'n skool vol kinders laat skiet met 'n fucking missiel? Is dit bluff, of is dit evil? Dis nie bluff nie. Dankie Celia. Dus, ek try my bes, hoor. Landbou, dis nie, jy sien dit nie lekker as jy sê dis dieselfde kant van die coin nie. Onafhanklike kandidate is die toekoms, en ek het dit nou gesien met hierdie fight van Massey. Ja, hy het onder die Republikeine vlag gefucking vly, maar hy was eintlik 'n independent, hoor. Dieselfde met Marjorie Taylor Greene, en wees 'n independent, want hulle het nie geworry om teen die party te stem nie, want hulle was nie gefinansier deur IPAC nie. Dis jou risiko wat jy het met al hierdie t-shirt politicians. Jy weet nie wie die fok het sy geld agterom nie. En ek sê vir julle boere vanaand, wat daar een ding is wat julle bliksems mooi moet verstaan. Weinig van ons weet mooi hoe diep is Soros se geld in ons stelsel. Ek het goeie vermoedens, ek het goeie inligting, maar ek gaan nie waag om dit nou te sê nie, want ek kan myself in die kaak kry, weet, maar wees donders versigtig vir hierdie organisasies wat julle so amper aanbid, met hulle sulke miracle workers is. Dan check wie finansier hulle. En jy moet nou mooi verstaan, as 'n organisasie, al het hy net 'n klein blokkie Soros geld of Gates geld in hom, as jy klaar gefok, want daai ouens gaan hulle wil afdoen. O, Janie Pietie, ek kan glo daai ouens die parlement sal penreg op sit, dus ek daar opvlieg en ek begin Boeraans praat, hoor. Dan gaan hulle fokke verstaan wat sê die boer. Poppie is nou hier, het by pille aangedra, so hy staan nou hier en giggle aan een kant. Hy is ook een van die wat al baie keer so met een oog na my Boeraans geluister het. Maar, dis hoe ek is, dis wie ek is. Ek het al 100 keer vir julle gesê, wat julle sien, is wat julle kry. Ek sit nie hier en sit 'n show op en probeer fucking grand wees nie. Yes, coffee and relaxing, we're in trouble. But we have to find a way out of that trouble. And at this point in time, on this evening, 21st of May 2026, I am convinced the independent candidates is the way out of this shit. Just imagine, for a moment, let's just imagine 40, 50, 60% of the people in South Africa votes for independence. All the political parties is fucked. Because they get the seats proportionally.
So if 60% is independence, that means there's 60% less seats for the politicians to share among one another. Think about that. That's your power. Sê weer, Watermeyer het gesê, die hand wat die kruisie maak, is die hand wat aan die toekoms raak. Moenie dit vergeet nie. Gert Gillies, you're asking me something that I am not willing to answer on an open platform like this. You want to know how much milligram of ivermectin is reasonable. You really need to get advice from a person that is equipped to do it. If you're up in the Joburg area, Jan Pot is the right guy that I support here, and then the guy in the other guy is in Warmbad at the top here, and then down in the Cape, there's that in Somerset West, there is a clinic that does it. There's a guy in, I think, East London, Cobus knows him, and then there in the Cape is someone that does the bioresonance, is Alet. You must understand, although there are many other people, I don't know them, know of them. I know nothing about them. And there are also chancers in this natural route. The people that I promote is the people that I know. That's it. So in my case, the ivermectin dosage was actually safe enough for a child. And there was a lot of my supporters that was of the opinion that the dosage is too low. And Jan Pot's words on me was, listen, you're an old guy. We need to take care of your kidneys and of your liver, because if we fuck that up now, we're not going to have time to repair it. But I'm giving you a lot of other things that work synergistically with the ivermectin and fenbendazole. And I accepted his advice and I followed the protocol. And here I am. And I'm going to tell you guys something else. Ja, kyk wat sê Andy Howard. Luister mooi wat sê hy. Die independence van die Ratepayers Association sorg dat die waterpype reggemaak word. Die potholes en straatligte en gras langs die pad word gesny ensovoorts. Hulle het 'n direkte lyn in die munisipaliteit. Daar is dit hoor. Maar nou ja, was iets wat ek nou vir julle wou gewys het. Ek gaan nou vir julle wys. En hierdie is vir die manne wat gepik is hoor. Julle wil nie weet hoeveel effort dit in hierdie ingegaan nie. En dit was met vrymoedigheid wat ons op die label gesit het. Satan vry. Satan vry. Dit word verpak in 'n houer, 60 kapsules. OK. Jy drink 2 per dag, ek praat van volwassenes. 2 per dag, so daai 1 bottel is vir 30 dae. Dit is 'n baie potent detox vir die slangbyt. Baie potent. Ek sal die voorraad in my hande hê op die laaste volgende week in Woensdag blykbaar. Dan kan die mense wat reeds voorafbestellings ingesit het, dan kan hulle weet, binne 'n paar dae het hulle pille. Dan het hulle pille. En ek gaan nou vir Nisha Jetske se telefoonnommer gee, dat sy dit met julle kan deel. Jetske is my skoondogter. Sy help my met hierdie goed. En ek gaan nou laat Nisha vir julle haar nommer gee. Julle kan haar WhatsApp, moenie bel nie. WhatsApp haar en jy kan jou voorafbestelling insit. Ek gaan nou vir julle sê wat die pryse is. OK, Nisha, ek het vir jou die Jetske se kontakbesonderhede daar gegee. As jy dit net asseblief met die mense sal deel. Nou 1 bottel met 60 kapsules in, wat genoeg is
vir 30 dae gaan jou R299 kos, plus die koerier. Ek is besig om met die ouens te praat wat die briekmerke virtual stalletjies het, wat die pette gekry het en wat pette by hulle het en so, om hoor of hulle nie van die pille ook wil aanhou nie, want dan is dit in jou omgewing, dan is dit nie nodig om, dan kan baie van julle die koerierkoste spaar. In elk geval, soos R299 plus jou koerierkoste. As jy 1 shot gevat het, moet jy daai gebruik vir 3 maande. So as jy die 3 maande sin koop in 1 slag, dan kan jy dit kry, net seker maak, ja, dan kan jy dit kry vir R275 per botteltjie, plus die koerier op. Dan het jy jou 3 maande se voorraad nie gaan daardeur. En as jy meer as 1 shot gevat het, moet jy daai goed gebruik vir 12 maande om jouself te detox. En as jy 12 maande se voorraad one time koop, dat jy dit het, met ander woorde, jy koop die 12 bottels, dan kos dit jou R250 per botteltjie. So, daar's die options. Kontak vir Jetske en sit julle bestellings in. Onthou, ek met hierdie goed het ek gefinansier uit my sak uit. Ek is nie meer 'n miljonair nie, hoor. So ek moes maar binne my budget gebly het. So ek kon nie 1000 bottels bestel nie. Ek het 'n limited hoeveelheid bestel en die mense wat hulle bestellings by Jetske wat wij haar nou bespreek, hulle sal dit kry sodra die voorraad by my is. En dan sal ek sien na aanleiding van die bestellings, hoeveel moet ek dadelik weer bestel. Maar ek praat met julle oor hierdie, vir die simpel eenvoudige rede, dit word al meer en meer publiek duidelik, dat ons is vergiftig. Daar is baie mense wat nog in denial is, hoor. Maar dit is, doen jou eie navorsing, en gaan kyk en vind uit, hoeveel mense, kap net om, kom, jong ouens, daar vertel Jetske my vanaand van 'n vriend van haar, wat in Amerika, op die H2A visums is, hy werk op 'n plaas daar, gister, dus hy besig in die lande op die trekker, hartaanval agter die trekker so stuurwiel mors dood, want hy was gedwing om hy shot te vat, om sy visum te kon kry. So, moenie 'n fout maak nie. Daar's baie van julle, en ek meen hierdie Village Idiot, hy is ook een wat hier rond vertel dat daai goed is safe en ek weet nie fucking wat alles nie. Ons het ek het 'n hele protokol vir die ouens wat nou regtig al bewus is daarvan, hulle het skade. So dis die pille, jy weet die detox, extra T9 plakkers, die glutathione plakkers en die groen laser. Daarmee maak jy jouself skoon. Skoon. Nou, vir die mense wat nie gepik is nie, maar wat in die omgewing van hulle werk en whatever, konstant in kontak is met gepiktes. Onthou, daar is bewyse daarvoor dat daai skadelike proteïene, hy shed toe. So jy kry dit in by hierdie ouens, jy tel dit maar op. En die algemene aanbeveling is, as jy so ongepikte is wat met gepiktes in aanraking kom, dan eenmaal in 3 maande, dan doen jy 1 kursus van die detox. As jy nou gereeld in aanraking, as jy nou nie so bewustelik dan kan jy maar so eenmaal in 6 maande jouself detox. Maar net soos wat jy ontwurm as jy honde het. Selfde ding, maar dieselfde ding. So hou dit in gedagte. Ons is selfs nou eintlik lekker vanaand hoor. Dankie vir hierdie super chat, Jay. Hy sê, ek het vandag gesien dat Cape Independent nou 'n brief aan Trump geskryf het om die Wes-Kaap se reg te erken om weg te breek. Cape Independent is maar XXX, maar dis potensieel die lont vir balkanisasie. Jy is 100% korrek. Ek stem met jou 100% saam. Ek trust daai Cape Independent Party fokol niks. Niks. Maar hulle dryf die ding wat ek soek. Balkanisasie. Dit is wat dit is. Ek sal kyk of ek nie vir Hein Mark kan kry om weer 'n bietjie met ons te kom gesels oor hierdie independent stories nie. Ja, Miranda, dit is geestelik baie uitputtend hoor. Ja, Kornakamfer, ek het ook nog altyd gestem hoor. Ek het op 'n stadium vir Inkatha gestem. Ek weet nie was 'n ou wat 'n moerse storie daarvan gemaak het op 'n program
oor ek vir Inkatha gestem het. Corneille Niller het my oor dit aangevat. Sê ek vir hom, luister nou baie fucking mooi vir my, Katja Buthelezi, en daai een man, as daar meer integriteit is in jou hele party. Yes, was hy kwaad vir my. Okay, daar sê Susan Nodee, daar is vir julle goeie raad. Sy sê, gaan na jou naaste verkiesingsafdeling en vind uit of daar 'n independent in jou area staan. Ek weet ook, hulle moet 'n helse klomp geld opdok en 47,000 handtekeninge kry om op die lys te kom. Daar sê hy, help hy manne. Dis die way out, independence. Leon de Rem sê, jy sien dat ergens ook in hy rigting. Ja, nou begin hulle almal in hy rigting praat, man. Die boerieman praat al van 2023 af. Sedgefield sê hy kry nog 'n bietjie seer, want hy het gegly op die slipway. Sy ribbe seer gemaak. Sorry. Maar, so het elke sport sy besering sou maak. Ja, Bessie Daily Maverick, hulle is almal Soros bendes. Ja, Michael, hulle ontduik daai ding van te min ouens het gestem oor. Johan Creer sê groete daar uit George uit. Kiewit, ek sal later vanaand met jou praat oor daai stelling van jou. Gerard, die naaste persoon wat ek ken aan die Noord-Kaap is Alet Jacobus. Ja, hy sê dis Johnny Ethan George. Ek highlight vir julle Jan Pot se nommer en ek highlight vir julle die ouen George se nommer en ek highlight vir julle Dr. Helen Stoets in Somerset West se nommer. Ek highlight vir julle Johan Drey en Warmbad se nommer. Marius, die grafien haal jy uit met die groen laser. En ek wil net vir jou sê, my tandarts, en ek het hom aanbeveel hier vir mense hier, my tandarts het my verseker, hy gebruik, syne wat hy gebruik, het nie grafien in nie. Ja, Barbara, dit was Jan Pot se groot storie met my prosedures. Hy het elke keer na die prosedure het hy my verskriklik gedetox. En hy het my gesê, Colin, ons weet nie wat se kak het hulle in jou ingespuit daar nie. Jy weet, Trappie Briek asseblief. Okay, Celia Gulom sê, sy het net een keer nie gestem nie, want hy was toe in Amerika. Alright, daar highlight ek nou vir julle Jetske se nommer vir die Briekmerke detox, okay? Moenie bel nie, stuur WhatsApp asseblief. Gerard Stroe sê, as Trump die Weskaap gryp, maar die boere die Noord-Kaap en die Vrystaat en die helfte van Suidwes ook gryp. Maak soos die vloerplanke, gryp net. Ja. Is like nie sure, lyk my ek het nou Alet se nommer gemis om te highlight. Okay, en ja, en gaan ek ook vir julle, dit is Nico vir die Oxycare en daar is Alet sinne. Sorry, ongemis. Okay, daar het ek nou vir julle al die ouens wat ons ken en ondersteun. So nommers gehighlight, hoor. Ja, Denzel Worthy, die Satan is los, hoor. Oordentlik los. Jy weet, Coffee and Relaxing, ons local vloerplanke is tradisioneel entrepreneurs en traders, hoor. Dit was hierdie fucking klomp immigrante wat hulle ekonomie by hulle gesteel het. Oh, thank you, McKellen, ek lees wat jy sê, hoor. Maar nou ja, ek het nou gedog ek vir nou vanaand baie nuus met julle deel. Ek nou met julle hierdie stukkie wil ek met julle deel. Daar word nou baie, okay, daar is Alpha Plant, en by hulle kan jy die groen laser kry, en jy kan die structured water bottles kry, en jy kan hierdie armband wat ek dra by hulle kry, en die amulette en al die goeder, so, Bruce. Daar is nou baie stories, en hy ou van BlackRock, hy Larry Fink, het homself bekak oor, hulle is nou erg bekommerd dat die mense die datacenters gaan attack. Hoekom is hulle nou so daaroor? Julle moet verstaan, daai helse datacenters is fucking van kardinale belang om hierdie global tracking en tracing en controlling en digital IDs en al die kak te laat werk. Het hulle daai moerse datacenters nodig. Maar die datacenters, lawaai, hulle vreet die water van die omgewing se water op en hulle vreet die krag op. Daai goed is helse intensief op waterkrag en dan geraasbesoedeling en gewone besoedeling. Nou is hulle kommer, die mense gaan hulle datacenters terroriseer.
Nou, die Iranese het die guts gehad om van die datacenters te fucking bom. Want hulle het gesê, dit is waar hulle die AI gebruik, waarmee hulle die gevegplanne teen ons uitwerk, fuck dit, skiet die computers dood. Dan doen hulle. Waar ek weer computers doodgeskiet, en kyk hoe reën dit nou daar. So die Iranese feit eintlik maar vir ons gewone mense. Nou, hierdie AI, ons moet nie net na die negatiewe kant van die AI kyk nie, moet ook na die positiewe kant van die AI kyk. Ek gaan nou vir julle 'n videoetjie speel. Hoe word die AI getrein om 'n tekstielfabriek te operate? Check hier. From today, all workers must wear this device while working. It records every movement of the hands, every stitch, every adjustment, so the AI system can learn the process with very high precision. Everything comes here. The hands, the movement, the sewing. The AI watches and learns all of it. After some time, maybe we don't need the workers anymore. No more sleeping at work. AI will take care of everything. And this is where the magic happens. The robots do all the sewing now. They are faster, no breaks, no mistakes. We just need to keep training them with more data from our current employees. We are able to produce a lot more with a lot less people. And this is the future of manufacturing. Nou, ja, mens kan na dit kyk en dan negatief daaroor raak. Maar die realiteit is, in hierdie dae en tye wat ons leef, die mense, ja, die gewone mense wat gewillig is en die wat goeie governments gehad het en so, word meer gekwalifiseer vir hoër vlakke werk, want hulle skills word hoër. Ons vloerplanke in Suid-Afrika is desperate in die kak, want wat AI gaan doen hier, is AI gaan hulle onnodig maak, want hulle is ook nêrens employable nie, want hulle is nie ge-educate nie, hulle is nie geskill nie, hulle is ongedisciplineerd. So hulle is werklik in daai groepering van die WEF van useless eaters. Maar een van die groot redes, hoekom China spesifiek die AI-gedrewe fabrieke so en prosesse so jaag, is hulle het 'n punt bereik waar hulle bevolkingsaanwas nou negatief begin raak. So, daar gaan nie meer blue-collar workers inkom om te gebruik in hierdie soort van posisies nie, want die jong mense gaan deur die skole en deur die universiteite en kom hoog gekwalifiseerd uit en hulle is te gekwalifiseerd vir daai soort van handewerk. En omdat hulle bevolking besig is om te daal, hulle bevolking aanwas, moet hulle, om hulle ekonomie in stand te hou, moet hulle automate. So, dis die kant wat julle moet aan dink hoor, dis die realities daai. In Suid-Afrika, ek het nou die dag daai briekmerk gemaak, hierdie vloerplanke hier verstaan nie. Hulle is besig om hulle self na uitwissing toe te vat. Eerstens nou met hulle ongebreidelde geteelery, hulle gaan onnodig word. Hulle gaan volgens Schwab useless eaters wees. En dan moet ons ook nie vir 'n oomblik vergeet nie. Gates en sy trawante het al van die verhoë af gesê, 2/3 van die wêreldbevolking moet fucking gaan. Hulle het hulle nie nodig nie. So hou dit in gedagte hoor. Daar gee Nisha vir julle Dirk se besonderhede ook. Hey, Nico Skeepers, baie dankie vir daai super sticker. Ja, ek het julle al vertel van Nico se oksiedrops. Dit was vir my, dit was 'n miracle geweest. Maar hy het baie ander aanwendings van sy goed ook hoor. Ja. Jay van die kerk, dankie vir daai super chat. Hy sê het oom gesien hoe Ben Gvir van Israel se hele PR-kampanje vernietig het met daai PR-stand waar hy die flotilla gijslaers verneder het voor die kameras. Ek het dit gesien en my gat afgelaag hoor. Hy man, hy het Israel se kak geboek. Nou probeer Bibi en almal probeer nou wal gooi like hell. Maar is te laat, hoor.
Ja, in elk geval. Ja, ek het nou vanaand regtig nie eintlik by die nuus uitgekom. Ek wil net vir julle hierdie wys dat julle net verstaan, dat julle 'n idee kry van wat ons pryse is. Check hierso. Kyk wat kos hierdie detox pille. Check al. The Wellness Company, R661 plus nog shipping. Daai is R587, R975, R330, R496, R495, R542. So, hou dit maar in gedagte as julle nou dink oor die prys wat ons vir daai pille van ons vra. In elk geval. Kyk, ek wil net vir jou sê, ek dink hierdie Israelies, is besig om hulle self van die map af te haal hoor. Want kyk, die kak wat hulle aangejaag het in Gaza, en wat hulle in Libanon aanvang, en wat hulle nou in die Westbank doen. Ag, ek het hier goed, ek sal dit maar môre aan vir julle wys, en so, jy weet, van, steel hulle daai Palestynse familie, se hele trop skape, in die nag, daai fucking settlers, en die IDF, en die polisie doen fokol aan hulle. Hulle steel daai mense se skape, in elk geval. Die wêreld se oë is besig om oop te gaan vir wat daai ouens is. Daai een skietmaak wat ek gedoen het, daai hoorafak oor Trump se onderhoud met daai Israeli TV-stel. Ja, hy het die spyker op die kop geslag daaroor. Ek meen, dan kom daai ambassadeur van Amerika in Israel. Wat is sy naam? Net ek sy naam vir 'n oomblik vergeet. En hy, Huckabee, maak hy 'n fucking stelling. As jy Israel beledig, is dit so goed jy beledig my vrou. Wat 'n fok is dit? Meneer, ja. Ek dink Trump, hy het sy gat in 'n fucking ding gekry en hy weet nie hoe die donder kan hy in die Midde-Ooste uitkom nie. Gisterand vra een van my mentors en ondersteuners en geselsgenoot en so vir my. Ek sê vir hom, weet jy wat sou ek gedoen as ek Trump was? Hy sê, vertel my. Ek sê, ek sal hy phone vat en bel ek die Ayatollah. Sê ek, Ayatollah, yes, like, ek het opgefok hoor. Nou moet jy my help dat ek hierdie kak reg maak. Ek wil al my skepe daar uit die Gulf uitkry. En ek wil my mense daar uitkry. Ek wil my daar uit, want die wil fucking goed van my, moet nou daar deur die Hormuzkanaal gaan, man. So ek soek my skepe en goed daar uit. Dat hulle kan fok of terugkom by Amerika toe. Weg van julle. En die mense saambring met hulle kan. Die vliegtuie moet jou door, hulle sal fucking opstyg en wegfok of op hulle eie. Daai kernkak, moet net nie daai fucking bom maak nie. Dis al wat ek sê, moet nie daai fucking bom maak nie. Nou, kan jy dit laat gebeur? Dat ek kan gee padda. Ek wil fok of daar, ek wil nou weg daar. Dit was 'n fok op. Kan jy dit laat gebeur? Okay, dankie. Alright. Nou wag jy net tot my gat daar weg is, dat ek al my fokke goed daar weg het. Dan fok jy daai bibi op, six love, hoor. Have a lekker day en geniet 'n fucking kebab. Cheers. Dis wat ek so gedoen het as ek Trump was. Vir 'n oomblik gaan hy, vir 'n moment, die embarrassment hê van, hy moes gefok of het. Hy het geweet nie, hy het gefok of. Maar kan jy dink hoeveel spaar hy? Amerika, kan jy dink wat gaan die Amerikaners van hom dink? Sy mense. En die ander ding wat ek nie regtig besef het nie, maar wat ek nou verstaan. Daar is 'n kakhuis vol oil tankers, vol olie, wat daar vasgekeer is in die Gulf. As daai straat van Hormuz môre oop gaan, dan kom hy fucking skepe uit. Okay, hulle gaan tyd vat om by hulle markte uit te kom en so. Maar daar is 'n moerse klomp wat gelaai is. Die vraag is nou, gaan Trump die knaters hê? Het hy die knaters om so iets te doen? Ek dink daai narcissus in hom gaan omkeer om dit te doen. En die ander kant het die budgies 'n eyster gegreep op sy knaters. Want blykbaar het hy en Bibi gister 'n telefoonoproep gehad. Hy Bibi se bal as jeek om die volgende bom, toe sê hy jou moer. Daar was niks van 'n fokkige bommery nie. Toe is Bibi blykbaar hoog de fok en hy's nou op pad na die Withuis toe volgende week. Toe is hy die moer en om 'n Trump sê hy mag nie bom nie. So, al wat ek weet is, as Trump wegloop van daai Midde-Ooste se kaka, as hy weg, kyk, as hy nie gaan wegloop nie, gaan hy eerstens die Republikeinse party helse skade aandoen, en tweedens, hy gaan sy eie presidentsie vernietig.
Want as hulle die beheer oor die huis en die senaat verloor nou met die tussenverkiesings, met die midterms, gaan hy fucking verseker geïmpeach word. En daar's 'n moerse goeie kans dat hy in die tronk gaan bly. So, deur die Ayatollah te bel en te sê wat ek vir jou nou gesê het wat hy moet doen, kan hy daai kak in Amerika omdraai. Ek het een aand na 'n kommentator geluister, toe sê hy, mense moet een ding baie goed verstaan van die midterms. Jy moet nie probeer voorspel wat gaan gebeur in Mei maand nie. Die Amerikaners maak hulle mind op in Oktober. In November is die midterms. In Oktober maak hulle minds op. So, as hy nou fucking uitkom en hy olie kan begin uitkom, gaan die olieprys val like hell. Dit is 'n feit. Weet jy hoeveel gaan hy skoor? Hoeveel punte gaan hy dan skoor? So miskien is hy dalk besig met 'n fucking fyn uitgewerkte plan om sy kiesers terug te kry en dieselfde tyd van hy fucking budgies ontslae te raak. Ek weet nie. Julle kan maar sê wat julle fucking dink. Nou ek bespiegel maar. Hierdie is 'n interessante ding wat ek met julle wil share. This man is 100% correct. Russian President Vladimir Putin en die fucking vloerplanke moet kennis neem hoor. Hy sê, when an African becomes rich, his bank accounts are in Switzerland. He travels to France for medical treatment. He invests in Germany. He buys from Dubai. He consumes Chinese. He prays in Rome or Mecca. His children study in Europe. He travels to Canada, USA, and Europe for tourism. If he dies, he will be buried in his native country of Africa. Africa is just a cemetery for Africans. How could a cemetery be developed? How could a cemetery be developed? Yes, my manne, dis groot woorde daai hoor. Dis groot woorde daai. In elk geval, wat ek gou kyk, kry 'n laaste dop het ek gou check of hier nie iets interessant in die chat is nie. Ja, ek sien julle begin vir mekaar good night sê. Coffee and relaxing, hy sê hulle wil die oorlog gebruik om ons seer te maak deur die steenkool uitvoere te blok na Israel. Israel nou later die EU en die USA en Japan en dis die MK en EFF wat dit, hulle droom van pap en derms, hulle is nie in fucking control nie, Triple X is in control van hierdie government man. Hierdie land se goed sal uitgevoer word waar Triple X sê hulle moet heen gaan. Janie Viljoen sê, ons moet nou veg, nie eers wanneer daar geen kos en sovoorts is nie. Ja. Jy sê, sy het al vanmiddag vir Weetske ge-WhatsApp. Ja, nee, Bessie doet, jy is reg. Machine doen die ding. Nee, jy moet dan onthou, Otto Stein, die mens is vindingryk, onthou, die mense gaan gebruik word in ander skilled applications, hoor. Ja, Janie, jy sê, as al die internetkabel sny van ek dink Trump hulle is baie bewus van dit, maar ek wil net vir jou een ding sê, jy sê nou die USA maak so baie geld. Ek ben Trump loop die hele tyd en vertel, hulle het nie Midde-Ooste se olie nodig nie. Hoekom fucking is hulle oliepryse so gear uit? Kokkesoid het gisterand gesê, hulle kry nie lubricate en oils en sulke goed nie. Hulle het fucking skaars is daar. Want dit wat hulle daar het, kan nie al die goed doen nie. Ja, Jay van die kerk, ek het ook gesien van demokrate wat nou teen die IPAC ouens begin draai oor. Dit lyk of die demokrate hoenderhok skoon gemaak het. Nou sê, ja, nee, daar is dinge gebeur daar hoor. In geval. Nou ja, kaptein sê, dit was 'n lekker flight, buckle up, strap up. Sy sê, sy het nou maar rondgevlieg, want sy het nou nie eintlik instruksies gehad waarheen om te gaan nie. Sy het nou maar net rondgevlieg. Sy sê, sy hoop julle het 'n bietjie met vensters uitgekyk en die scenery gecheck. Die girl sê, dit was vir hulle moer so lekker flight, niks koeluitsypers nie. Dit was vir hulle nice gewees. Hulle sê good night, en hulle gaan van hy shop huis toe vat. Maar nou ja, wat ek nou kyk, waarmee gaan ons uitspeel? Ek moet nou ook al hoor. Nou moet ek nie rondvolk hier nie. Die wat verstaan sal verstaan. Die wat nie verstaan nie, smile maar net. Dat ek hier kyk met ons. Watermeyer se Republiek van 1000 jaar. 'n republiek wat ons verklaar
anker sy droom van 1000 jaar. Wat Israel was, sal my volk word, sy lendene met God omgord. Ons is gewond, maar oor die wond vloei die gesalfde morgenstond. Ons is gebuig, maar uit die smaad vlam die gevlekte daaruit. Deernis deurdrink van weerloos lui, deur smart tot wordings wil kastei. Huur uit ons pyn die roepingslig, waar wolkkolonne nasies rig. Wat Israel was, sal my volk word, sy lendene met God omgord. 'n republiek wat ons verklaar, anker sy droom van 1000 jaar. Hier word sy raadsaal uitgebou, waar ons die syde suiwer hou. 'n kug wat tot bewussyn kom, erf ons die rigterstaf van hom, word voorwaarts in die groter trek, wat weer die wysheid herontdek. Die binnelande van die gees, oopstel vir God bewus te wees, oor die seisoene en gety. Die mense vroeër mag verkry, toe Adam in gestalte was, en heel geloop het in die gras. 'n republiek wat ons verklaar, anker sy droom van 1000 jaar. Hier word sy raadsaal uitgebou, waar ons die syde suiwer hou. Styg water van die diepsee stoot, die lewe opwaarts uit die dood. Bewussyn wat Atlantis is, kry hier sy hoge reisenis. Die groot getuie van Gods groei, laat gisters tot gestalte bloei in hierdie hede, hierdie nou, wat stede in die suide bou. Ons trappie stof van Afrika, ons stof ontstyg sy vlam te dra, wysheid, ontvanklik weer die woord, terug te erwe tot die poort, wat 1000 donker eeuwe terug verseel is met die watervlug. Styg waters van die diepsee stoot, die lewe opwaarts uit die dood. Bewussyn wat Atlantis is, kry hier sy hoge reisenis. Die verlore kontinent, deur verskeie skrywers in verband gebring met die sondevloed. Uit waters wat weer onrus word, sal skoner see en aarde stort. Ligwoord sal tot ons midde kom, wat trou en teken is van hom. Ligwoord wat wit en waarheid rein, die dou van sy gedagtes skyn, woord van sy droom tot wordingbaar in vrederyk van 1000 jaar. Terug na die seisoene tas, voordat die son vloedwater was, die heelal weer tot heelheid grens. Binne bewussyn van die mens, sy beeld tot beeld in ons gesmeer, die vleuels van gestalte gee. Uit waters wat weer onrus word, sal skoner see en aarde stort. In hierdie groter tyd van God, sal Afrika weer Eden bot, wanneer ons ligwaarts verlang, gevleeld oor die aarde hang, die liefde in ons oor staan, as waar die haat se kringloop gang, word uit die
die sonde swaar getyd, die nuwe wêreld ryk bevry, die periodieke paradys wat helder tot bewussyn reis, 'n eenheid tussen God en mens, smart van die sonde val oor grens, die vrede wat op aarde was, opnuut herenig met die gras, in hierdie groter tyd van God sal Afrika weer Eden bod. Wow, manne, ek hoop julle luister na daai ding se woorde weer. Daar's 'n paar sleutels in daai song weer. Maar nou ja, dankie Kiwit. Ronel, ek sit die songs op die WhatsApp publikasiegroepe hoor. Dis wat ek doen. Ek sit dit daar. Net kyk of ek hier ietsie gemis het. Daai is nog 'n baie mooi song hoor, maar jy's al julle met daai ding se woorde luister hoor. Maar nou ja. Ja, Jannie, jy sê Satan, hy sê Amerika sal die kostes kan absorbeer. Amerika is fucking hopeloos insolvent hoor. Ek het al vir julle gesê, ek het een aand na 'n ou geluister wat gepraat het, toe sê hy net, op die einde van die dag, as die Amerikaners dit vandag reg kry, om hulle staatsuitgawes te sny met 50%, en hulle leef binne in hulle budget, sal dit hulle 40 geslagte vat, om daai overdraft uit te wis. 40 geslagte. Trump probeer allerhande stands trek om 'n klomp geld te maak, om daai overdraft te probeer afkry. Ek meen, hy het Venezuela se olie gaan steel en al sulke kak. It's not gonna fly. Toe het hy geprobeer met daai stablecoin, om hulle skuld oor te skuif na die stablecoin toe. Toe vang die Chinese baie vinnig wind van daai ding, sê hy, wow, fuck jou, jy wil nou hierdie staatseffekte omruil na stablecoins toe, en dan crash hulle die fucking coin. Dan vat ons die nok vir julle kak. Sorry, moet daai kyk gaan nie vlieg nie. So hulle het hom dadelik gevang. Maar hy is met ander planne besig. En tussen al die goed deur, is daar meganismes in plek gesit in Amerika, wat daarop gemik is om die Federal Reserve uit te sny, en net privaat banke te hê. Die Federal Reserve is die groot ding, waarmee XXX die beheer. Hulle is so agter Iran aan, want Iran is nog een van die min lande, was die reservebank nie in die hande van hierdie fucking XXX is nie. Iran, Rusland, Noord-Korea, en daar's nog een land, kan nou nie onthou wat die een is dit nie, wat hulle nie het nie. Nou hulle gaan kak as hulle probeer om Noord-Korea se te vat, dan Rocketman se gat hier kom hy knoppies te druk vir die pyle hoor. En hulle weet dit. So, Rusland het hulle uitgegooi. Putin het hulle uitgegooi uit sy land uit en die bank genasionaliseer. Dis hoekom hulle hom so haat. Maar nou ja, in elk geval. Net 'n reminder, daarso. Dis wat dit het my 'n rukkie gevat hoor. Maar daai is 'n ernstige boodskap. Dis regtig 'n ernstige ding. Dis 'n baie ernstige. En net hier kyk. Waar is jy het skisse kontakbesonderhede daar's hy. Ons weet stuur maar vir haar 'n WhatsApp. Dis jou mooi verduidelik hoe jy daai pille in die hande kom. In elk geval. Herman Engelbrecht sê one world currency, crypto is coming. Jy moet nou een ding verstaan daar, jy moet nou net nie crypto en CBDC's verwar nie hoor. Moenie daai twee verwar nie. Daar's 'n helse verskil tussen crypto en CBDC. In Rusland kan jy nou by hulle banke en so en baie handelaars en so kan jy nou besigheid doen met Bitcoin en Ethereum. En BRICS is besig om te werk aan 'n digital currency wat hulle wil gebruik vir die handeldryf tussen die lande. Dis 'n crypto, dis nie 'n fucking CBDC nie hoor. En dit is iets wat julle moet baie sterk van kennis neem. Daar's 'n verskil tussen 'n CBDC en 'n crypto. En cryptocurrency, jy weet, soos Bitcoin. Al hierdie jare het Iran Ethereum, hoofsaaklik Ethereum en
ook Bitcoin gebruik om die Amerikaanse sanksies te omseil. Nou het hulle nie meer daai probleem nie, want hulle doen nou besigheid met China en met Rusland in hulle eie geldeenhede. So hulle is nie geplan nie. En met China, wat met China gebeur is, China het 'n 25 jaar kontrak met Iran geteken vir olie. En in ruil bou China vir Iran infrastruktuur. So dis half en half 'n bartertransaksie wat daar plaasvind. En julle kan my glo hoor. Die Weste like dit fokol. Maar die dae van Amerika as die world controller en die world terrorist is verby hoor. Is verby. Die Amerikaanse empire is besig om te crash. Hy is besig om te crash. Trump kan op die beste 'n soft landing organise. Maar hy kan nie die crash stop nie. Dit is te groot. Iets wat hy kan doen, wat XXX sal rattle en wat in Amerika moer baie waarde kan hê, is hy met BlackRock nationalize. As hy BlackRock nationaliseer, kan jy aan daai fucking pandemonium dink. En dan moet jy verstaan, wat skoor hy? Amerika, wat skoor Amerika? Sê Amerika, nationalize BlackRock. Jy moet onthou, BlackRock het vaste bates, geboue en grond en plase en kak, omtrent in elke land in die wêreld. So as hy BlackRock nationalize, want Amerika stukkies in Suid-Afrika en stukkies oralster, het hulle stukkies, dis hulle sin. Dink aan daai plan. Dis wat ek so gedoen as ek hy was. Dis so lekker daar so dit. Sê Melania, laai die vuur, ons gaan nou braai. Nationalize BlackRock. En dan môreoggend. Okay? Al julle ouens wat nou hier aan BlackRock behoort, al julle maatskappye, Nestlé en al daai goed, julle daar van hy moerse profete is fucking verby, right? Alles wat julle meer profit maak is 10%, vat ek. Alles wat julle meer as 10% vat ek. So of julle kat julle pryse, of ek vat julle profit. Maak die keuse. Dis julle keuse. As julle die pryse sny, gaan die mense dadelik skoor. As julle moerse profits maak, dan gaan die mense later skoor, want in plaas van hulle tax return indien, gaan hulle 'n fucking check kry. Okay. So, dink daaroor. Nou het ek vir julle 'n klomp goed hier gesê, 'n klomp ouens so gaan job. Maar dink aan. Dis so maklik as wat hy Amerika uit sy kak uitkry. Nationalize BlackRock, en dan breek hy so met XXX automatically in Limburg. Ons hulle gone. En dan sê hy vir Melania, okay, die vleis is nou amper reg. Kryp my 'n dop en sê vir hulle moet my daai fucking gates op die foon kry. Ek het ietsie vir hom te sê. Billy boy, het moes 'n klomp mense fucking doodgemaak. Nou môreoggend soek ek 'n offer op my tafel. Jy moet vir my sê watter fucking assets gaan jy vir die mense gee. Okay. Slaap lekker. Cheers. Well, yeah, by the way, as jy nie die lys op die tafel het, dan gaan ek 'n lys maak, okay? Dis wat ek so gedoen het, man. Maar, dis die boerie, man. Trump is nie so nie. Dink nie hy het die guts om dit te doen nie. Want hy gaan te veel worry oor wat gaan die fucking budgie sê. As hulle te veel kak praat, dan gryp ek hulle goed op. Dan nog baie praat, hy Miriam Edelson en sy nog 'n kak, en dan sê ek, hoorie, so by the way, jy het te veel fucking kak wat jy nie voor betaal het nie, hoor. Kom, bring my jou lys om wat jy vir die mense gee. En jy moet jou lys van ordentlik optrek. As dit 'n kaklys is, dan trek ek eene op, okay. Dit is die ding. Ja, Herman, dit is die ding. Hy het probeer om in die stablecoin, het hy 'n plan uitgewerk hoe om van hulle skuld, van die papierskuld van hulle, te skuif na die stablecoin toe, en dan crash hy die stablecoin. Maar toe sien die Chinese deur sy plan. En toe is hy nou nie baie happy oor dit nie. Nou ja, nou het ek nou so baie nonsens gepraat. Nou so hier is 'n karaman. Waar is hy nou? Kom my. Gee my 'n man. Gee my 'n man. Oh, man. Gee my 'n man. Gee my 'n man wat sy man kan staan, met 'n arm wat 'n slag kan slaan, 'n oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk, en 'n wil wat so vas, soos 'n rotssteen staan.
Gee my 'n man wat sy man kan staan, met 'n arm wat 'n slag kan slaan, 'n oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk, en 'n wil wat so vas soos 'n rotssteen staan. O nee, uniewording, Lamsakomaat, gee my jou hand, ons is burgers van Papbroekland, ons is die Diensdag volk en taal, nou maar moet loop soos die tyd bepaal. Hulle weet nog nie hoe lekker het is, om water nog wyn te wees, vlees nog vis, dan is jy altyd van alkant klaar, sonde en rusie is jou bespaar. Almal vind jou 'n goeie ou broer, vir ponne en pap, kan jy alkant toe loer. Oh, my pa het gesê, gee my 'n man wat sy man kan staan, met 'n arm wat 'n slag kan slaan, 'n oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk, en 'n wil, ja wil, wat so vas soos 'n rotssteen staan. Gee my 'n man wat sy man kan staan, met 'n arm wat 'n slag kan slaan, 'n oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk, en 'n wil wat so vas soos 'n rotssteen staan. O ja, gee my 'n man, wat sy man kan staan. Ja, gee my 'n man. Gee my 'n man wat sy man kan staan, met 'n arm wat 'n slag kan slaan, 'n oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk, en 'n wil wat so vas soos 'n rotssteen staan. Nou ja, koffie en relaxing, ek gaan hierdie vir jou antwoord. Ek moet dit vir jou antwoord. Jy sê, wat sê julle van die sanksies wat in 86 teen ons ingestel is, toe die Russe en die Kubane en die ANC op ons toegesak het? Eerstens, daai sanksies was ingestel deur die Weste. OK, hulle het ons gerook. Dieselfde Weste en nou wie toe almal nou hardloop en gat kruip. Kyk of hulle ons kan kom help. Hulle gaan klaar by die ouens wat ons opgefok het. Die tweede ding is, die Russe van daai tyd was die USSR, nie die Rusland van vandag nie. Was die USSR, en dit was dit. En die Kubane was maar deel van hulle chommies. Daardie ANC wat op ons toegesak het, moet jy net baie mooi verstaan. Hulle is die speelgoed van XXX en die budgies. Dis wie die ANC beheer. XXX en die budgies. So, ja, daar's baie ouens wat, daai village idiot kom ook met sy kakkies of van die Russe, met die USSR. Dit het in elk geval 'n tyd gebeur toe hy nog nie gebore was eers nie. Maar nou ja, in elk geval. Ons het nou lekker gesels. Maar dit is maar wat Brickmerkers en flights is. Ek geef julle baie aan, pop ek julle vrot van die nieuws en so. En dan kom maar aan, dis soos hierdie wat ek net gelei voel om net te gesels. Want ons net bietjie praat oor die kak wat ons sien, jy weet. Dit is baie goed, want mense wil nie oor dit praat nie. Maar ek sê nou vir julle, julle moet lekker slaap en onthou baie mooi hoor. Moenie vrees nie. En daai song, Republiek van 1000 jaar, ek gaan hom nou op die publikasiegroep sit. Moet na daai woorde luister. Hy gee 'n key daar. Hy gee, ek dink 3 keer die leidrade, wat vir jou
daai ketting laat sny na Adam toe. Dis wat ek vir julle sê. Hoekom het ons nooit Watermeyer op skool gehoor nie? En die broers, en daai man vogel gelyk. Niks. Hy het nie hulle game gespeel nie. Hy het deur hulle kak gesien. Watermeyer was 'n profeet. Een ding wat ons moet onthou, ek weet Siener het dit gesien, maar Watermeyer het ook gesê, Engeland gaan onder die see verdwyn. Ja, dat ons maar sien of dit gebeur. So ek sê vir julle, soos altyd, kyk in, kyk op, kyk rond. Boerieman, uit.